Hallo julle en ons groet julle in Jesus naam. Die vers wat ons vandag wil lees en ook 'n gedagte is Nehemia 8 vers 10 wat sê want die blydskap van die Here, dit sal julle krag wees. Ja julle, en dis so 'n mooi vers, want daai blydskap wat jy kan kry, daai diep vrede is net by Jesus Christus. Nêrens in die wêreld, maak nie saak wat jy doen nie, maak nie saak wat jou droom is of wat jy wil gaan navolg of wat jy dink jou gaan volmaak nie. Jy sal altyd teleurgesteld wees. Dit wat jou sal volmaak is Jesus Christus. Sy woord, om verhouding met hom te bou. Om verhouding met Jesus te bou gee vir jou 'n diep vrede wat jy aan niemand kan verduidelik nie. Dit maak alles die moeite werd en God is wonderlik en dis net in daai verhouding waar jy daai vrede in jou hart kan kry, daai diep vrede waar jy net weet Jesus is in beheer en jy as mens is gemaak om alles vir Jesus te gee. As ek aan hierdie vers dink en ek wil hê jy moet vanaand aan dit dink, die vreugde van die Here en wat ons werklik in hom kan kry. Hoe nodig het ons die krag van God in ons lewens vandag? En wat God hier sê is dat jy krag by hom kan gaan kry. Jy is nie 'n produk van die wêreld se slegheid of laat jy 'n uitsondering is vir hartseer nie, maar eerder is ons in die beeld van God gemaak om elke dag na sy troonkamer toe te gaan, na hom toe te kan gaan en sê Here, ek het krag nodig. Here, ek het die vrede nodig, want ek kom soveel keer agter die wêreld bied dit nie vir my nie. Hulle gee vir my tydelike goed. Hulle gee vir my goed wat my half vol maak. Maar God, sy woord, sy teenwoordigheid, sy gees maak ons vol en Jeremia 33 vers 6 praat van 'n duursame vrede en vreugde wat ons beleef as ons in die teenwoordigheid van God is. Ek wil julle motiveer vandag. Kom ons vind ons krag by God. Kom ons vind ons vreugde by God. Dis daar vir elke liewe een en ons is nie 'n uitsondering vir wat God van sy volheid wat hy vir jou wil bied.